baie welkom by vanoggend se erediens. Dit is 'n voorreg dat julle by ons inskakel en ek dink daar is 'n paar van julle wat inskakel van verskillende plekke af, want dit is nou skoolvakansie en dit is universiteitsvakansie. So sommer net baie welkom by vanoggend se erediens en dit is 'n voorreg soos wat ek genoem het dat julle by ons inskakel. Ek gaan vir ons begin met gebed en dan gaan ons saam deur hierdie diens gaan vanoggend. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat dit 'n tydperk is waar ons 'n bietjie kan rustiger raak, waar dit skoolvakansie is en universiteitsvakansie is. Ag Here, dat ons sommer net bietjie ook 'n breek kan vat op 'n manier. Ag Here, as daar van ons is wat dalk nie nou 'n breek kan vat nie, Here, dat ons in hierdie oomblik ook kan kom rustig raak by U teenwoordigheid. Here, dit is my gebed dat U ons harte en ons gedagtes en sommer net ons lyf sal aanraak, dat ons werklik waar sal kan fokus op wat dit is wat U vir elke liewe een van ons wil kom sê. Amen. So vriende, daar is sekere goed wat baie beter groei in die winter as in die somer. Nou kyk, ek is self nie so goed dat ek presies weet wat dit alles is nie. Ek het groen vingers, maar nie tot op so vlak nie. Maar dink maar aan goed soos eie en ertjies en blomkool. Dit is goed wat ordentlik groei in die winter. En die rede is nogals interessant. Want in die somer kry hulle te veel van dinge wat hulle eintlik nie nodig het nie. Hulle kry te veel hitte, te veel son, te veel van wat ons sal dink veronderstel is om goed te wees. En dit klink nogal bekend, nie waar nie. Want baie keer groei ons ook nie. En nie omdat ons te min het nie, maar juis omdat ons ook te veel het. Te veel verantwoordelikhede, te veel verwagtinge, te veel dinge wat ons aandag eis. Ons laai eenvoudig te veel op ons bord. En later kry ons nie regtig kans om te groei nie, want ons probeer dood eenvoudig net kop bo water te hou. So miskien is my vraag vandag nie wat is dit wat ons nog moet byvoeg in elkeen van ons se lewe nie. Maar miskien is die vraag eerder, wat moet ek uithaal uit my lewe uit? Want wanneer ons vandag gaan praat oor die tema eenvoud, gaan dit nie daaroor om nog iets te doen of nog iets by te voeg nie. Dit gaan daaroor om ruimte te maak vir dit wat werklik saak maak, sodat ons weer kan groei. Soos ek genoem het, gesels ons vandag lekker saam oor die tema van eenvoud. Ek wil sommer begin met 'n algemene eenvoudige stelling. Ek en jy het eintlik te veel goed. Ons het hopeloos te veel staf in ons lewe. En ek wil julle vandag 3 woorde leer. Dis 3 baie maklike woorde om te sê, maar baie moeilik vir ons westerlinge om eintlik te glo. Hierdie 3 eenvoudige woorde is, ek het genoeg. Sê dit dalk sommer vir jouself ook. Ek het genoeg. Maar as ons eerlik is, praat ons nie eintlik heeltemal die waarheid nie. Want die waarheid is dat ons het meer as genoeg. Ons het te veel. En ek sluit natuurlik myself ook daarby in. Ek en jy maak baie maklik by mekaar. Ons bære, ons versamel en as daar nie plek is nie, dan maak ons plek, ons huur plekke. Ek en my pa het altyd so 'n Amerikaanse program gekyk waar hulle mense se storage units soos na 10 of 15 jaar oopgebreek het en oopgemaak het om te kyk wat is alles daar binne-in en dan het hulle dit gaan verkoop. Maar die goed wat daar binne-in was ongelooflik waardevol gewees. Maar die mense het eenvoudig net te veel gehad dat hulle daardie kosbare waardevolle goed gaan stoor het. So dan moet jy dink, wat het hulle actually nog in hulle lewe? So die vraag kan ook wees, maar waar begin hierdie gedagtes en hierdie idees en hierdie konsep wat ons het? En ek dink dit begin by leen wat ons al van kleins af hoor en glo. En hierdie leen is eenvoudig. Dit wat jy nie het nie, is presies wat jy nodig het om gelukkig te wees.
Dit wat jy nie het nie, is presies wat jy nodig het om ons nou gelukkig te wees. En miskien dink jy nou, nee, dit is nie ek nie, ek dink nie so nie. Maar as ons eerlik is, leef ons almal op een of ander manier tog met daardie leuen wat ons gevoer is van kleins af deur die wêreld. Dink maar aan iets so eenvoudig soos die selfone se evolusie. Daar was 'n tyd toe niemand selfone gehad het nie, dit het nie bestaan nie. Toe moes daar dalk vir elke gesin 'n landlyn gewees het, 'n nommer gewees het vir veiligheid, as mens moes bel, jy weet, as daar regtig noodgevalle was. Toe is dit soos, okay, dalk moet elke gesin 'n landlyn hê, maar dalk moet elke lid van die familie ook, jy weet, 'n nommer hê, want dit is dan net soveel veiliger. En toe kom dit met slimfone, beter fone. En nou is dit, okay, die iPhone, ek weet nie wat trek dit nie, 7, 8, 9, 10. So dit het hierdie manier dat dit wat jy het, voel nie genoeg nie. Die oomblik as daar 'n nuwe weergawe of 'n nuwe model uitkom. En dit is so iets eenvoudig soos met selfone, maar dit is so 'n eenvoudige voorbeeld. Daar is nog soveel voorbeelde wat ek kan noem. Maar dit is presies hoe die leuen werk. Dat dit wat jy nou het, is net nie genoeg nie. Daar is altyd nog ietsie wat kort. Nog ietsie wat jy moet hê. Nog iets wat jy moet bereik, en dan sal jy gelukkig wees. Maar die probleem met hierdie is dat die eindpunt altyd skuif. Sodra ons kry wat ons gedink het ons nodig het, verskuif die teiken net verder. Dan is daar net weer iets anders wat kort. En so leef ons met hierdie aanhoudende gevoel dat ons lewe net een aankoop, een prestasie of een opgradering weg is van geluk. En ek hoop julle verstaan my hart. Ek besef dat daar altyd nuwe behoeftes gaan wees. Ek verstaan dat, jy weet, as mense groei ons konstant, die omstandighede verander. Daar is iets soos ekonomiese groei. Maar ek wonder tog, wanneer is genoeg dan nou eintlik genoeg? Wanneer gaan ons ophou om deel te wees van hierdie eindelose gejaag na nog iets meer? En wanneer gaan ons ophou glo dat die volgende ding ons uiteindelik gelukkig gaan maak? Want selfs wanneer jy dit kry, selfs wanneer jy gekry het wat jy gedink het jy nodig het, dan gaan hierdie leuen net 'n stappie verder. En dan sê die leuen vir jou, maar meer is beter. Meer tyd, meer skoene, meer likes, meer followers, meer medaljes, dalk meer vakansies, meer erkenning, meer huise en eiendomme, meer kennis, meer vriende, meer geld, meer tegnologie, meer, hierdie lys hou net nie op nie. Nou Handelinge 27, die gedeelte waarby ons vandag gaan stil staan, speel af tydens Paulus se reis na Rome as gevangene. Die skip waarop hulle vaar beland in een van die ergste storms denkbaar. Vir 14 dae word hulle rondgeslinger op die see. Lukas vertel dat hulle uiteindelik alle hoop opgegee het om gered te word. Dit is 276 mense wat oortuig geraak het dat hulle nie meer gaan oorleef nie. Daarom het van hulle selfs opgehou eet. En daardie oomblik gebeur iets toe nou. Paulus, die gevangene, word op 'n manier die leier van daardie skip. Hy herinner hulle op 'n manier aan God se belofte dat hulle die storm sal oorleef en hy moedig hulle aan om weer te eet. En dan lees ons, toe het hulle almal moed geskep en hulle toe weer geëet. En dan kom ons by ons teksgedeelte en ek nooi julle uit om saam met my te lees 2 kort versies wat vir my so mooi aansluit by hierdie tema van vandag wat gaan oor eenvoud. En wanneer is genoeg dan nou eintlik genoeg? Ek nooi julle uit om saam met my te lees uit Handelinge 27 vers 36 tot 38. Die gedeelte gaan so, hulle sê, hulle het almal moed geskep en self ook begin eet. Ons was altesaam 276 mense aan boord.
Nadat hulle genoeg geëet het, het hulle die vrag koring in die see gegooi en so die skip nog ligter gemaak. Wat my tref van hierdie gedeelte is dan nou wat na hulle ete gebeur. Nadat hulle geëet het, gooi hulle die res van die graan oorboord, sodat die skip veiliger is, die storm sal oorleef. Maar nadat hulle genoeg gehad het, het hulle besef, okay, hulle het genoeg gehad. Hulle het nie dit gestoor en bymekaar gemaak en gesê, okay, ons gaan dit dalk later nodig hê, bære die koring ensovoorts nie. Nadat hulle genoeg gehad het, het hulle die ander graan oorboord gegooi. En ek wonder hoeveel van ons dit vandag kan sê. En as ek net dink, wanneer jy eendag op jou sterfbed lê, gaan niemand jou bankbestuurder bel en 'n bietjie praat oor jou finansiële sake, hoe lyk jou geld nie noodwendig nie. Dis nie dis nie 'n prioriteit nie, dis nie wat deur jou kop gaan nie. Niemand gaan jou baas bel of nader trek om oor nog werk te praat nie. Niemand gaan jou kalender oopmaak en kyk, was hierdie persoon nou, besig genoeg, het hulle tyd behoorlik bestee nie. Teen daardie tyd, dink jy net in, raak dit gewoonlik baie duidelik, wat werklik saak maak in die lewe, en wat nie. En ek wonder of ons nie iewers so 'n bietjie die pad byster geraak het nie. Vriende, miskien moet ons onsself meer gereeld afvra. Het ek regtig al hierdie goed nodig? Moet ek regtig soveel tyd, energie en aandag gee aan meer geld, meer sukses, meer prestasie, meer likes, meer followers? En ook wanneer ek bietjie praat van goed in hierdie preek, dan bedoel ek nie ook net besittings alleenlik nie. Ek praat ook van ons skedules. Party van ons lewens is so onmenslik vol. Ons hardloop van die een ding na die volgende. Nog 'n vergadering, nog 'n afspraak, nog 'n aktiwiteit wat ek byvoeg by my alreeds baie besige skedule. Nog verantwoordelikhede wat ek op my neem. Ons hou net aan en aan om by te voeg, totdat jou lyf amper op 'n manier vir jou sê, ek kan fisies nie meer nie. Totdat mens amper tot op die punt kom waar jy uitbrand. Ek onthou hoe ons altyd moeg by die huis gekom het na skool of na sport en dan wou ek so vinnige middagslaapie vat. En dan het my ma altyd gesê, weet jy wat, jy kan slaap die dag as jy dood is. Jy weet, daar's goed om te doen. Jy kan seker al gaan leer of huiswerk doen of help my 'n bietjie hier. En selfs vandag nog, as ek kans kry vir 'n middagslaap en dan voel ek so ongelooflik skuldig. Want ons is half so 'n bietjie groot gemaak met die idee dat jy altyd moet besig wees of altyd moet produktief wees, anders is daar iets fout met jou. En in 'n wêreld wat aanhou sê niks is ooit goed genoeg nie, word dieselfde leuen ook oor tyd vertel. Elke oomblik moet so benut word, dit moet so produktief wees. Elke gaping moet gevul word, elke dag moet voller wees as die vorige een. Dit bring my by Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Ek herhaal Hebreërs 12 vers 1 tot 2 wat vir ons die volgende sê. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. Nou die gedeelte laat my altyd dink aan 'n wedloop wat ek op 'n stadium saam met my ouers gehardloop het. As ek nou reg onthou, is die wedloop se naam Burke's Bricks. Ek dink dit is 'n fabriek wat obviously bakstene verkoop, Burke's Bricks. En hardloop die eerste gedeelte van die wedloop met soos 'n rugsakkie, maar die rugsakkie is obviously leeg en jy hardloop tot by die omdraaipunt. Dit is 'n 21, soos 'n half marathon. En jy hardloop omtrent so by die fabriek, by Burke's Brick. En dan laai jy bakstene in jou rugsak. Hoeveel jy ook al kan sien om jy te hardloop vir die tweede helfte van jou halfmarathon. En dan, as jy by die einde kom en jy het op 1 of 2 of 3 bakstene, dan vir elke baksteen kry jy, het is dalk 'n bietjie vreemd om te noem, maar dit is nou maar hoe dit is, kry jy 'n 6-pack bier.
of 'n sak lemoene. Nou op papier klink dit soos 'n baie interessante wedloop en dit is baie lekker, baie interessant. Ek het natuurlik net die lemoene gevat, maar totdat jy met daardie bakstene moet begin hardloop, nê, is dit bietjie moeilik. Dit is nie so eenvoudig nie. En ek dink so bietjie, dit is die beeld wat die skrywer van Hebreërs ook met ons wil deel en gebruik. Jy weet, hy skryf aan mense wat moeg geword het, mense wat wonder of hulle nog, jy weet, kan aanhou en kans sien om aan te hou. En sy vraag is nie, hoe kan julle vinniger hardloop of hoe kan julle, jy weet, hierdie wedloop kom nie. Sy vraag is eerder, hoe gaan julle volhard en aanhou aangaan? Daarom sê hy dan op 'n manier, maar raak ontslae van die goed wat jou terughou. En ek dink dit is so relevant vir ons tema vandag, want baie van ons leef asof die doel van die lewe is om, ek weet nie, net nog meer verantwoordelikhede te hê, nog verwagtinge, nog goed om te bestuur, nog goed om oor bekommerd te wees. Maar niemand hardloop 'n wedloop beter omdat hulle rugsak swaarder is nie. En hier is die vraag wat my nogal tref. Kan dit wees dat van die goed wat ons het, of van die goed waarna ons so hard hunker, juis die goed is wat ons stadiger maak? Kan dit wees dat die dinge wat ons dink ons lewe gaan beter maak, eintlik die dinge is wat ons energie, aandag en tyd opvreet? En ek dink dis hoekom die Bybel so baie oor besittings en geld praat. Nie omdat dit verkeerd is nie, hoor my, maar omdat God weet hoe maklik ons harte daaraan vasgroei, dat ons aan niks anders, jy weet, kan dink, of jy weet, ons het niks anders om vir te lewe behalwe vir hierdie klomp goed nie. Hierdie goed trek so maklik ons aandag weg van dit wat regtig belangrik is. Maar die skrywer stop ook nie daar nie. Vers 2 sê vir ons, jy weet, moenie net ontslae raak van die goed wat jou terughou nie, maar hy sê ook, laat ons die oog gefestig hou op Jesus Christus. Maar die waarheid is, jy kan nie jou oë op God hou as jy heeltyd aan alles anders vasklou nie. As jy jou lewe so vol maak van goed, verantwoordelikhede, bekommernisse en dinge om na te jaag, raak dit nogals moeilik om jou oë gefestig te hou op Jesus. En dit bring my by Prediker 4 vers 6, dis sommer net een vers wat sê, beter een hand vol rus as 2 hande vol geswoeg en gejaag na wind. Maar as ons eerlik is met mekaar, ons hou nie net van 1 hand vol nie, dit is nie ons is nie. Ons wil 2 hande vol hê, met 'n klomp goed wat nie saak maak nie. Ons wil nog doen, nog bereik, nog bysit, meer, en ons wil dit gryp met ons 2 hande. Ek wonder of ons nie dalk 2 eenvoudige gebede moet bid oor hierdie saak in ons lewe nie. Ek dink die eerste een is om te sê, Here, gee vir my minder van die goed wat nie regtig saak maak nie. Gee vir my minder van die goed wat nie saak maak nie. En die ander gebed is, Here, gee dan vir my meer van die goed wat wel saak maak vir U. En miskien kan ons hierdie week 3 eenvoudige vrae vir onsself gaan vra. Wat is een besitting waarsonder ek eintlik kan klaarkom, maar waar rondom my hele lewe amper draai? Wat is een ding in my dagboek wat ek nie regtig hoef te doen nie? En wanneer laas het ek doelbewus tyd gemaak om net stil te word en teenwoordig te wees by die mense en die lewe wat reeds om my is? Want baie keer is ons probleem nie dat daar te min in ons lewe is nie. Ons probleem is dat daar te veel in ons lewe is, wat maak dat ons nie kan groei nie. En dalk is dit hoekom hierdie tema van eenvoud so belangrik is. Want nadat die mense op die skip genoeg geëet het hulle die res van die graan oorboord gegooi. Nadat hulle genoeg gehaat het hulle besef hulle het genoeg gehaat. Miskien moet ons vandag weer leer om vir onsself te sê, maar ek het genoeg. Of eintlik nee, ek het meer as genoeg. Amen. Here, ons kan bid deur eerstens en dankie te sê vir dit waarmee U elkeen van ons so seën. Al die dinge wat ons het in ons lewe,
Here, ons is dankbaar daarvoor. Here, maar kweek binne elkeen van ons 'n bewustheid dat ons nie sal, ons harte en ons gedagtes, groei rondom die goed wat ons dink ons moet hê of nog moet kry nie, Here. Maar dat ons binne die mooi eenvoud van die lewe sal leef, Here. Dat ons sal weet wanneer genoeg is. Dat ons nie met al twee hande sal aangryp nie, maar soos wat predikers sê, met een hand. En miskien het ons dan 'n ander hand oop wat my kan help en kan gee. Maar wanneer ons al twee hande so vol is, dan kan ons dit nie doen nie. Maar Here, ek vra dat U vir ons daai wysheid en leiding sal gee. Want alleen kan ons dit nie altyd doen nie. Maar Here, dankie dat ons weet dat ons dit by U kan kom neerlê en vir U dit kan kom vra. Amen.